এটা খুব স্লাপ ইটস রিডিকুলাস এটা কেটে নাথ কোলি কি পেনা ons kuier baie lekker by die Namakwa fees. En ons kuier hier by die huisgenoot VIP. En ons gaan nou vir Tyler 'n bietjie kos gee en dan gaan ons weer verkom. Ons gaan series verkoop. Nee. En 'n outfit. Wel, ek vir hierdie is 'n gap outfit, glo dit of nie. Ek het mos geen styl nie, maar hierdie is pragtig styl. Hierdie gap outfit. Jy.